Hier is jou eerste karretjie, né? En ek gooi, jy gaan nog baie karretjies vir jou kom. Ek het klaar mooi karretjies. Jy het klaar mooi karretjies gekry. Wat like jy? Hoe like jy hierdie ene? Kyk hierdie een. Kyk die. Dit is een rechte cheetah kar, my kind. Ek is een cheetah nie. Wat is jy? Blauwbeer. Ek het so gedink. Jy is een shark. Dankie man, dankie. Ek is een blauwbeer. Nou, die oom nog meer van jou. Ek lag nou soos Reina en dat in een kyk, gaan die huis. Sê vir my, hoe voel jy vandag? Hoe gaan het vandag? Ek ga beter as gister. Maar ek het toch nie daar, sê het my gesê, ek moet nie daar aan gaan nie. Ek moet daar blij. Wat is gaan? Die memories, daar is te veel memories daar wat. Wat nie daar met ons. Is hy nog hartseer? Dat het al sy kinder goed verloor, al sy babiekie. Oei! Ek het daai dan nie voorskool was priewe kousies en dit al goed te vallen. Ek mag van het wat ek weet vir die opse jare. Vroom en hy is op my geef. En ek vroom elke dag en ek dank om op te vallen. Hoe voel jy oor dit sover wat jylle gekry het? Ek kan nie die mense genoeg bedank. Ek nie. Oei nie. Ek weet nie wat om te doen nie, net met ek een pak. Net met ek net klop aan. Sik maar. Nee, wacht, dit is my eerst, maar sal nog binnen. So. Ek nie gedink die reaksie sal so oorweldig is nie. O jee, my oorlusie wat ek doen. Dit is maar net een huisie, die gaan daar belangstaan. Is daar iets wat jy graag vir die lesers wil sê? Net om op die Here te vertrouw en ek weet, dis hulle altyd elkaar uit kan. Maa, ek kan nie meer nie. Laat om my goedjes dier uit doen. Sal het beter doen. Ek was nie goed in sy te doen. Krille die werk. Makkelijk, ek maak wat ek wil. Die loop! Gaan ek hem nog een beetje loop. Dan gaan ek hem weer lichten. Blau, hoe voel jy vandag? Baie beter. Hoekom? Want ek is weer goed.